Hallo en welkom hier op hierdie Vrydag by ons Oordenking. Kan jy dit glo? Jy het dit gemaak weer hierdie week. Is die einde van die week. Naweek lê ook voor, maar ons is bly jy is ook saam met ons. Nou hierdie week sluit ons ook af en ons is al heel week besig om te gesels oor waarmee is God besig? Wat is sy hartklop vir my en jou? En vooral in hierdie tydperk ook vir ons as gemeente, gaan ons regtig tyd spandeer om in diepte te kyk en te luister na dit wat God vir ons wil sê ook. Deel van ons verjaarsdag maand in Oesbees is, God was so goed vir ons gewees, maar ons wil regtig luister na wat is sy hartklop vir ons ook. En ons kyk ook na die gedeelte van die gelykenis en die van die saaier. Ons kyk uit verskillende weergawes oor hoe hy werk, hoe hy klink, en wat ons uit die tyd kan hoor, wat God met ons wil praat. Nou vandag, op Vrydag, gaan ons spesifiek stilstaan by gehoorsaamheid ook, om te luister. Nou, elke liewe maandag begin ons om te gesels oor luister maandag, maar Vrydag gaan ons afsluit met gehoorsame Vrydag. Nou, gehoorsaamheid is eintlik nie altyd 'n goeie naam nie, want wanneer jy die woord hoor, dan is daar soms 'n negatiewe koneksie aan dit vasgemaak. Maar gehoorsaamheid is eintlik so kragtig, want gehoorsaamheid gaan eintlik oor 'n daad wat jy doen nadat jy iets gehoor het. En die een ding wat God oor en oor vra van ons is net, hoorie, ek kom met jou kommunikeer, ek kom met jou praat en al wat ek vra is dat jy gehoorsaam sal wees in die proses. En as jy kyk in die Ou Testament, is dit een van die goed wat God se hart die seerste gemaak het, is wanneer sy mense nie geluister het. Sagaria 1 vers 4 sê, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het nie na my geluister nie, sê die Here. Maar ek dink oor en oor en oor, God kommunikeer in ons lewe. Hy wil praat met ons en ek dink dit wat God aan ons wil kommunikeer en sy wil wat hy wil bekend maak, is die beste vir my en jou. Daar is nie ander goed in hierdie wêreld of in hierdie lewe wat beter is vir ons as God se wil of dit wat God in ons kommunikeer nie. En ek dink God wil aan ons kommunikeer en hy wil goeie goed aan ons sê. Maar baie keer luister ons nie. Of baie keer hoor ons net, maar ons tree nie op daarop nie. Ek dink hierdie teksgedeelte en veral hierdie gedeelte wat ons lees oor die saaier, gaan presies daaroor. Dat ek en jy nie net sal hoor nie, maar dat ons ook sal optree en gehoorsaam sal wees in die proses ook. Ek sluit af vandag met die teksgedeelte Matteus 7 vers 24 tot 27 wat praat, wanneer ek en jy hoor, moet ons luister ook en ons moet optree. Dit sê, elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op 'n rots gebou het. Die stortreën het geval, die vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaai en daaraan geruk en tog het nie in mekaar gestort nie, want die fondament was op rots. En elkeen wat hierdie woorde van my hoor en nie daarvolgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het. Die stortreën het geval, die vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaai en daaraan geruk en die huis het ineengestort en heeltemal verwoes. So, baie eenvoudig en duidelik in die skrif. Wat sien is jy? Is jy 'n wyse persoon wat handel volgens die woord van God of is jy 'n dwaas? Die Bybel maak dit baie duidelik. Mag ek en jy in wysheid optree en mag ons gehoorsaam wees aan God toe God ons ook roep. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U aanhou kommunikeer in ons lewens. Here, dat U nie ophou nie. Here, dat U 'n God is van liefde, dat U 'n vaderhart het, Here, en ek wil vir U loof en prys, Here, dat U absoluut net nooit opgee nie. Dat U aanhou kommunikeer. Maar Here, my gebed is vir elkeen van ons, Here, dat ons sal regtig luister en sal hoor wat U vir ons wil sê en dit ook optree. Here, ek dink baie keer kan dit soms vrees in ons wakker maak en wanneer ek optree gaan, wat gaan mense dink en wat gaan met my gebeur? Maar Here, ek bid dat mense sal vertrou. Dat Here, maak nie saak wat U ons na toe roep nie of wat ook al U ons na toe vra nie. Here, dat ons altyd weet dit sal die beste vir ons wees. Maak nie saak hoe die pad lyk nie. Dankie, dankie, dankie dat U aanhou in ons lewens wil wees en dat U so lief is vir ons. Ons loof en prys en ons bid dit net in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ook ingeskakel het, saamgeluister het. Jy moet 'n lekker naweek ook geniet. Tot dan, mooi bly.